en sê, heilig, heilig, heilig is die Here. U alleen is waardig, Here, om aanbid te word, om verheerlik te word, om van U te sing. Here, want daar is niemand soos U nie, en wat 'n voorreg om soos kind van God en as 'n liggaam, as broers en susters, voor U te kan staan en U te verheerlik in hierdie oggend. Vir U dankie te sê dat U ons gebring het tot hier. Dankie te sê dat U in beheer is van ons lewe, Here. Dankie dat ons weet, U het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, en die aanslag van die vyand kom, en baie keer wil ons vrees, baie keer wil dit in ons hart opstaan, maar dan kom die Heilige Gees en hy herinner ons net weer aan die woord wat sê, U het vir ons 'n gees van krag en van liefde en van selfbeheersing gegee. Ons kan en ons mag weet, en ons sal dit verklaar, dat U ten alle tye in beheer is van U kinders se lewens. U is 'n wegmaker vir hulle. U is 'n wonderwerkende God vir hulle. U is die begin en die einde van hulle lewe. Vader, ons verklaar vanmôre dat U in beheer is. En ons weet ook vanmôre dat niemand ons uit U hand uit sal ruk nie. Loof die Here. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen. Heilig is die Here. Heilig is hy. Dink aan Psalm 119 vers 105, nee. Wat staan daar? Sê weer? Ja. Die woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig op my pad. En as jy voel jy is besig om te verdwaal, as jy voel die storms van die lewe is besig om die oorhand oor jou te kry, gaan maar net terug na die woord van die Here toe. En begin die woord van die Here te lees. Ek sê nou die dag was ons daar by tuis in die hospitaal gewees, en ek sê vir hom, weet jy wat, as ons geloof van ons af weggevat moet word, ons geloof in wie God is, dan is daar regtig niks meer om op te hoop nie. Dan is daar regtig niks meer waarop ons kan staan nie. En ek en jy moet nie toelaat dat ons geloof van ons af weggevat word nie. En ek praat nie net van godsdienst nie, ek praat van 'n waaragtige geloof in wie hy is. In wat hy kan doen. Waartoe hy in staat is. Die woord is 'n lamp vir my voet. Lees die Bybel. Dit is belangrik. Want hy gee vir jou lig op jou pad, né? Nee? Hy gee vir jou lig. Die klein seentjie het by sy ouma gaan kuier, hy het deur die veld gestap, by sy ouma gaan kuier, en hy het so 'n bietjie laat gekuier. Ouma is mos altyd lekker by ouma. By ouma is daar vrede. Is nie altyd vrede by die huis nie, maar daar's vrede by ouma se huis, nê? En daar's koekies by ouma se huis, en as hy 'n koekie vra, mag hy hom kry. Maar hier seentjie gaan kuier toe by sy ouma, en hy het lekker laat gekuier, dit het donker geword, en hy moes huis toe stap deur die veld, en dit was nogal 'n redelike gevaarlike pad gewees, baie slote, gate, drade waardeur hy moes geklim het, en so aan. En sy ouma gaan kamer toe, en sy gaan haal vir hom 'n klein flitsie. En sy sê vir hom, my kind, hier's die flitsie, hy sal jou help op die pad. En sy sê, ouma, maar hierdie flitsie gaan mos nie skyn tot by my huis nie. En sy kry so 'n glimlag, en sy sê, nee my kind, hy kan nie tot by die huis skyn nie, maar hierdie flitsie
is in staat om so 2-3 meter voor jou te skyn, sodat jy die pad kan sien. En soos wat jy aanbeweeg, soos beweeg die ou flitsie ook aan en help hy jou om die pad te sien tussen die slote van die lewe, hierdie donghuitjies en die gate en die drade van die lewe, help hy jou elke dag deur en bring hy jou by jou bestemming uit. Maar dit is belangrik dat ons die flitsie sal hê. As ons nie die flitsie het nie, dan val ons in die gate. Is dit nie so nie? Ons verdwaal. Die pad lyk nie meer reg nie. So ouens, ek wil jou aanmoedig vanmôre, die woord van die Here is belangrik. Lees dit met intensiteit. Lees dit aandagtig deur. En laat toe dat die Gees van die Here met jou praat. Dis 'n lamp vir jou voet. Dis regtig, dis 'n lamp vir jou voet en dis 'n lig op jou pad. Amen. Right. Ek gaan julle nie lank hou nie. Ek het so 'n bietjie van 'n keelseer. Maar ek wil julle in kort bedien. 10 minute, 15 minute op maksimum gaan ek julle bedien vanmôre. Dis max. Alright, so maak jouself gereed. As jy jou safety aansit, dan gaan ek alweer vir jou sê, haal hom af. Ons gaan uitklim. Alright, so ek wil net, en dis iets wat by my bly die week, ek is eerlik as ek vir jou sê, dis die goed wat ek die week op die plase ook bedien het, maar ek wil gehoorsaam wees, ek wil gehoorsaam wees in die Heilige Gees, en as dit moet, sou ek heeltemal iets anders voorberei het, maar ek wil met jou dit deel wat ek ook op die plase gedeel het hierdie week, en dis vir my 'n ernstige saak, dis vir my 'n groot saak, en dis vir my belangrik dat ek en jy ten alle tye bewus sal wees van die feit dat die lewe hier op aarde kort is. En dat ons nie lewe, soos dat ons baie keer dink, in ons eie hande het nie. Ons dink baie keer, ons gaan nog dit doen, ons gaan nog dat doen, en daar is baie mense wat groot drome gedroom het, en nooit by hulle drome uitgekom het nie, omdat hulle nie die lewe in hulle eie hand gehad het nie. So kom ons lees, ek praat met jou in kort oor hierdie gedeelte, 2 gedeeltes, Jakobus 4, jy kan daar oopmaak, en dan kan jy by Psalm 103 oopmaak as jy wil, ons gaan net 'n paar versies daar saam lees. Jakobus 4 vers 13, jy moet vinnig oopmaak, anders gaan ek nie klaar kry binne 15 minute nie. Is julle daar, kan ek lees? Right. Jakobus 4 vers 13, en ek het hierdie gedeelte al so baie keer in my lewe gebruik, en ou gebruik dit baie by net begrafnisse, soos mense begrawe. Maar dis baie keer nodig dat ons dit in die kerk ook sal gebruik, want hier praat ons nog met, wel op die begrafnisse ook, maar hier praat ons met lewendige mense, mense wat nie treur oor 'n geliefde wat hulle nou aan die dood afgestaan het nie, mense wat kan fokus en wat kan hoor wat die Gees van die Here vir hulle in die oomblik sê. Hy sê in Jakobus 4 vers 13, kom nou, julle wat sê vandag of môre, sal ons na die en die stad gaan en daar 1 jaar deurbring en handel drywe en wins maak, besigheid doen. Ons gaan nog daai vertrek aan die huis bou, daai kombuis van mamma gaan groter gemaak word, want die kassies is te min en daar's soveel goed wat gedoen moet word. Daar's besigheid wat gedoen moet word, nê? Ons gaan nog daai nuwe bakkie koop, is net 'n kwessie van tyd. Dan gaan ons daai bakkie koop, ons is besig om te beplan, die familie word groter en daar's goed wat moet gebeur. Kom nou, julle wat vandag sê, julle sal dit en dat doen en 1 jaar daar deurbring, handeldrywe, wins maak en al die goeders. Dan sê hy die volgende, hy sê julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie. Wie van julle weet wat môre gaan gebeur? Jy het beplan, dit is so, en as die Here jou spaar, gaan dit seker gebeur wat moet gebeur, maar wie van ons kan met volle vertroue sê, môreoggend 8:00 is ek op die job, by my werk, tel ek die pen op,
doen ek dit wat ek moet doen. Tel ek die spanners op, doen ek dit wat ek moet doen. Tel ek die sakkies daar by die winkel op, doen ek wat ek. Wie kan met sekerheid sê, vir môre, dit is wat ek môre sal doen? Nie een van ons nie. En as 'n ou dit sê, dan sê jy baie arrogant eintlik. Maar weet jy wat, dis hoe die wêreld optree, en dis baie keer hoe kinders van die Here ook optree. Ons gaan net aan met die lewe, asof die lewe vir ons gegee is om aan te gaan, en niks kan op ons pad verkeerd gaan nie. Maar hoor wat sê hy, julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie, want hoedanig is julle lewe? Wat is jou lewe eintlik? As ek dink aan ou Dawid se woorde, dan sê hy, so waar as wat die Here leef, daar's maar een tree tussen my en die dood. Hy sê, daar is maar net een tree tussen my en die dood. Ek staan in die lewe, maar ek weet ook, dit kan net sowel daai kant toe gaan. En dit klink dalk negatief vanmôre, en is asof jy, asof ek dalk nou so jou handbriek so 'n bietjie optrek, jy's besig om te ry, en ek trek jou handbriek op, en jou lewenskarretjie wil nie wegkom nie, want jy het nog so baie goed om te doen. Maar ek wil hê jy moet bietjie dink aan hierdie woorde. Ek wil hê jy moet bietjie dink aan die lewe. Ons jaag net verby goed, en ons dink nie aan môre en aan oormôre nie. Daar luister ek vir Erik wat nou die dag 'n kudu getref het op pad Kimberley toe. Dank die Here het niks oorgekom nie, maar dit kon net sowel die erger kant ook gewees het. Kon net sowel iets anders gewees het. Dis tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn. Dis jou lewe. En al word jy 80 jaar oud, en al word jy 90 jaar oud, en al word jy 100 jaar oud, dis soos 'n damp wat verskyn en dan verdwyn. Dis soos 'n ketel wat jy aansit. Is 'n minuut of 2 minute, dan bereik hy kookpunt, nê, en die stoom staan op hierdie ketel, en die oomblik wat jy hom afsit, dan verdwyn alles. Hy sê, dis hoe jou lewe is. Dis 'n damp wat verskyn en daarna verdwyn. En dan sê hy, in plaas dat julle sê, en hy wil vir ons iets deurgee, hy wil vir ons sê, dis nodig dat jy God in gedagtenis sal hou, in jou gedagtes sal hou, in plaas dat julle sê, as die Here wil en ons lewe. Here, daar's goed wat ek wil doen, maar dis as U wil en ek lewe, dan sal ons dit of dat doen. Jy kan beplan, jy kan daai kombuis groter maak, die kassies mooier maak, jy kan beplan vir die nuwe bakkie, vir die groter gesin. Hy sê nie, jy moet dit nie doen nie, maar hy sê, hou God in gedagte, want aan die einde van die dag, het hy ons lewe in sy hande. As die Here wil en ons lewe, sal ons Kimberley toe ry. As die Here wil en ons lewe, sal ons die kombuis groter maak. Partykeer hoor ek hoe mense sê, ja, as die Here wil, sal ek môre dit en dit doen. En dis net 'n ou godsdienstig probeer lyk, of godsdienstig probeer klink nie. Dis iemand wat God in gedagte hou, of in gedagtenis hou. Want weet jy wat, God is in beheer van my lewe, en aan die einde van die dag het hy die finale sê, van wat môre en oormôre en die dag daarna sal gebeur in my lewe. So, die gedagte is dit, hoedanig is jou lewe? Dis vir 'n damp wat verskyn, en daarna verdwyn. Dan sê in Psalm 103 vers 14, want hy, dis God, hy weet watter maaksel ons is, gedagtig dat ons wat is? Stof is. Jy stof. Ons beroem onsself baie keer op groot dinge, maar jy is eintlik maar net stof. En jy kan alles in die lewe hê, jy kan alles in die lewe bekom, jy kan die grootste dinge doen in die lewe, dit verander niks aan wie jy is nie. Jy's net stof. En van stof is jy gemaak, sê die woord, en tot stof sal jy terugkeer. Dis jou lewe. Dit is baie keer vreemd om dit te dink, nê? Veral as jy 15 en 16 jaar oud is dit vreemd om te dink.
Ek is van stof gemaak, ek moet iewers tot stof terugkeer. Ek is nog jonk, dit voel vir my ek gaan nog 'n klompie jare hier op hierdie aarde deurbring. Ek gaan nog baie tyd hier spandeer, ek gaan nog groot dinge doen. Gedagtig dat hy stof is. Psalm 103 vers 15, die volgende vers, die mens, soos die gras is hy daar. Soos 'n blom van die veld, so bloei hy. En dan ewe skielik waai die wind, dis wat die woord hier sê, as die wind daaroor gaan, is dit nie meer nie, en sy plek ken hom nie meer nie. Twee weke terug, en ons almal het die nuus gehoor van mense wat verdrink het, die 6 mense wat verdrink het in Douglas. Dis sleg, dis tragies, dis verskriklik. 3-4 weke terug, busongeluk daar naby Kathu. Jong vrou van 30 jaar sterf in hierdie ongeluk. Klein dogtertjie van 2 jaar en 'n man. Sy sterf. So sterf baie mense, daagliks. Ons lewe baie keer in 'n kokon, ons hoor nie van mense om ons wat die tydelike met die ewige verwissel nie, maar om ons sterf mense daagliks. Party ouens is in motorongelukke, sterf hulle, ander ouens sterf lekker rustig in sy slaap. Is dit nie 'n wonderlike een nie? My vrou het so tyd terug gesê, jy hou op asemhaling nag, dan skud ek aan jou. Sê ek, val los my net. Sal dit nie die beter manier wees nie? Om net so die tydelike met die ewige te verwissel. Party ouens word agter die bakkie se stuurwiel aan die slaap. En so gaan hy die tydelike met die ewige verwissel hy. Ander ouens sit agter op die bakkie terwyl die ou voor in die slaap raak. Weet nie of julle al gesien het nie, maar dit is verskriklik. Maar mense gaan dood. Kom ons wil nie altyd oor die goed praat nie, want dis negatief. Dit maak ons depressief, mismoedig. Ons wil nie van die goed praat nie, maar mense gaan dood. Dit gebeur daagliks dat mense om ons die tydelike met die ewige verwissel. En dan word hy net weer, ek weet nie van julle nie, maar dit ruk my tot stilstand. Dit ruk my tot stilstand. Wanneer so iets gebeur en dan besin ek net weer oor die lewe. En ek vra myself die vraag af. Marius, is jy gereed om jou Skepper te ontmoet? Is jy gereed? Want ons moet ten alle tye gereed wees. Ons kan nie net op 'n Sondagoggend in die kerk gereed wees nie. Ons moet op 'n Maandagoggend ook gereed wees. Ons moet op 'n Vrydag aand ook gereed kan wees om wanneer hy kom, en baie in die woord van die Here sê, hy kom soos 'n dief in die nag. Partykeer kom hy onverwags, wanneer jy dit nie verwag nie. Partykeer kom hy in die middernagtelike ure, partykeer in die dag. Tye wat jy dit nie verwag nie, en ewe skielik moet jy voor God staan. En ek vra myself altyd die vraag af, Marius, is jy gereed? En dan doen ek so 'n bietjie introspeksie weer vir my lewe, en ek kyk of ek op die plek is waar ek gereed is. Is ek op die plek waar my lamp vol olie is, waar ek gevul is met die, ek praat nie net van godsdienst nie, ek praat nie net van kerkbywoning nie, ek praat van, is ek gereed? As hy kom, is daar genoeg olie in my lamp om saam met hom te kan gaan. En ouens, ons moet besef, ons het te make met 'n heilige God. Ons het te make met 'n heilige God. So dis die vraag wat 'n ou vra. En mense sterf, mense gaan dood, die goed gebeur. En soms gebeur dit dat die dood aan ander mense se deure kom klop. En sê, weet jy wat, dis nou tyd dat ek jou kom haal. En
Jy kan nie vir hom sê, of vir die dood sê, of hoe dit ook al gaan gebeur, nee, nie nou vir my nie. Vat vir Tannie Sunny, sy het al 5 asma aanvalle in haar lewe gehad, sy ly, sy kry swaar, los my, gaan haal vir Tannie Sunny, vat haar. Raai wat, Tannie Sunny het al hierdie goed oorleef. Ons het juist nou 'n Tannie Sunny wat oorlede is in die familie, wat al baie goed oorleef het en nou die dag dood is. Maar die feit bly staan is, ek en jy kan nie sê, nee, wow, so bietjie, ek is nog te jonk. Ek het nog baie om in die lewe te doen. Ek moet nog 'n werk kry, ek wil nog 'n vrou hê en ek wil graag 3 kinders ook nog hê. Wil dan so 'n bietjie van die lewe geniet. Of ek het besigheid om te doen. Gaan vat vir oom Piet of vir tannie wat se naam ook al, wat haar naam ook al mag wees, gaan haal vir haar. Ek is nie nou reg vir dit nie. Raai wat? Jy gaan hom nie kan wegstuur nie. Jy gaan nie vir hom kan sê, nie nou nie, nie môre nie, nie volgende week nie, wanneer hy aan jou deur kom klop. Dan kom vat hy jou. En dit klink negatief, dit klink of ek negatief is vanmôre, maar ek wil hê jy moet dink aan die lewe. Want dit gebeur met elkeen van ons, dit gebeur met jonk, dit gebeur met oud. Dit gebeur met kindertjies van 3 jaar, gebeur met jong mense van 15 jaar, gebeur met groot mense wat al 30 en 40 is en 70 en 80 is. Ek het al by al daai ouderdomsgroepe se begrafnisse het ek gestaan. Almal. Verskriklik. Verskriklik om 'n kind te begrawe, om 'n babietjie te begrawe. Verskriklik. Maar die realiteit is die goed gebeur. Die goed gebeur en ek en jy moet gereed wees om ons Skepper te ontmoet. En die vraag is, en ek weet ek praat met kinders van die Here, maar die vraag vanmôre is jy gereed om jou Skepper te ontmoet? Is jy gereed om hom te ontmoet? Romeine 14 vers 11 en 12 sê, want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here. En hoor wat sê hy, so waaragtig as ek leef, sê die Here. Dis 'n ononderhandelbare feit. Voor my sal elke knie buig en elke tong sal God bely. So sal elkeen van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. Elke knie sal buig. Elke tong sal bely, of dit, as jy dit nie aan die kant van die graf wil doen nie, sal dit definitief aan die ander kant van die graf wees, maar dit gaan nie in dieselfde omstandighede wees nie. Ek dink aan die ander kant van die graf gaan jy buig en sê, Here, have mercy on me. Wees genadig met my. En die woord van die Here sê vir ons, die mens is bestem om eenmaal te sterf en daarna die oordeel. Jy kan nie aan die ander kant van die graf gaan sê, Here, maar wees genadig met my, Here, my pa het dit gedoen aan my, en dit het my hart gemaak, en dit het gemaak, dat ek het na baie preke geluister, ek het na baie mense geluister, maar my pa het gemaak, dat my hart verhard is, en dat ek U nie wou leer ken nie. Of my ma het veroorsaak, dat ek van die kerk al weggeloop het, en niks van kerk, niks van die Here af, wou weet nie. Moeilike situasie. Jy sien die ryk man en Lazarus, ek dink baie aan daai verhaal. En ons almal ken die verhaal in Lukas 16 van die ryk man en Lazarus. En die ryk man wat toe hy sterf, sê die woord van die Here, toe was hy alreeds in smarte gewees. En weet jy wat, dis nie om enige iemand bang te praat nie. Ek sê altyd, dis nooit God se hart om iemand
hel toe te stuur nie. En ons wil nie meer boodskappe oor die hel hoor nie, want God is 'n God van genade, en ek stem 100% saam. Hy is 'n God van genade. Dis verseker. So anders sou hy nooit sy seun Jesus aarde toe gestuur het nie. Anders sou Jesus nooit die prys vir ons kon betaal het nie. Hy's 'n God van genade. Hy wil nie hê dat een verlore moet gaan nie, maar dat elkeen gered sal word, dat elkeen die ewige lewe kan beerwe. En hy het genade met mense. Hy roep hulle. Hy praat met hulle. Hy pleit by hulle. Maar baie ouens wil aan die kant van die graf nie hulle knie buig nie. En nie met hulle tong bely dat hy werklik die Here is nie. En hierdie ryk man, wat vir my interessant is, toe hy in smarte is, toe sien hy nou vir Abraham, julle ken die verhaal, vir Lazarus daar in sy sy, en hy sê vir hom, stuur net vir Lazarus asseblief, dat hy hiernatoe kan kom, dat hy sy vinger in water kan druk, en dat hy my tong kan kom verkoel, dat hy my tong net kan kom nat maak, want ek ly smarte in hierdie plek. Abraham sê vir hom, dit kan nie gebeur nie, en hy sê vir Abraham, alright, asseblief, ek smeek u, stuur dan net vir Lazarus na my broers toe. Hier begin nou, hierdie ryk man bid, hy pleit, hy smeek. Maar hy besef, daar's niks wat aan sy toestand gedoen kan word nie. En nou begin hy dink aan hulle wat agtergebly het, sy 5 broers. Hy wil nie hulle moet in hierdie plek van smarte kom nie. En hy begin bid, en hy sê, stuur net vir Lazarus dan na my broers toe, dat iemand uit die dood uit sal gaan, en met hulle gaan praat. Hoekom? Sodat hulle nie op hierdie plek kom waar ek is nie. Verskriklike toestand. En hy sê vir hom, hy sê, hulle die wet en die profete, hulle die woord van God. As hulle na dit nie luister nie, sal selfs iemand uit die dood uit sal hulle nie oortuig nie. Hulle die wet en die profete, hulle die woord van die Here. En ek dink aan die goed, ek dink aan die kortheid van die lewe, en ek dink aan mense, wat vir my hartseer is, wat vir my tragies is, en die woord van die Here sê, in die laaste dae sal sommige van die geloof afvallig raak, en ek sien hoe mense al hoe kouer, en al hoe kouer, en al hoe kouer in hulle geestelike lewe raak. En ek raak al meer bekommerd, en bekommerd, en bekommerd, want jy sien die goed, jy sien die agteruitgang in baie mense se lewens. En dan dink ek aan die dag, wat die Here aan so iemand se deur moet gaan klop, en sê, is tyd dat jy moet gaan. Verskriklike tye. Elkeen van ons sal rekenskap aan God doen van sy lewe. Jy gaan nie kan sê, pa gaan vir my praat, of ma gaan vir my praat, of oupa was 'n pastoor, hy sal vir my praat nie. Elkeen gaan rekenskap gee van sy eie werke. En ek sluit af met hierdie gedeelte. Hy sê in Lukas 12 vers 4 en 5. Hy sê, en ek sê vir julle my vriende, nou praat hy met sy mense, met sy disippels. Hy sê, my vriende, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie. Moenie vir die vrees wat die liggaam doodmaak en daarna, nadat hulle jou doodgemaak het, kan hulle in elk geval niks meer aan jou doen nie. Moenie hierdie ouens vrees nie. Hy sê, maar ek sal julle wys wie julle moet vrees. Vrees hom, wat nadat hy doodgemaak het, by magte is om in die hel te werp. Ja, ek sê vir julle, vrees hom. En ouens, is vir my belangrik, en ek weet ek praat met kinders van die Here, maar is vir my belangrik, dat ek en jy nie die Here ons speelmaatjie moet maak nie. Dink ons kan lewe soos wat ons wil lewe, doen wat ons wil doen, en daar's genoeg genade vir ons. En ek wil vir jou sê, God se genade is groot. Dis so groot dat hy Jesus gestuur het om vir jou te kom sterf. Dis sy genade. Maar 'n feit bly ook staan, en hy sê, ons moet hom aanneem.
Hy sê ons moet hom lief hê en ons moet in geregtigheid leef. Met ander woorde, ons moet doen wat reg is, geregtigheid. En as jy wil weet wat geregtigheid is dit nodig dat jy die woord sal gaan lees, wat 'n lamp vir jou voet en 'n lig op jou pad wil wees. Maar ons kan nie net sê Here nie, hy sê, dis nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, wat sal ingaan nie, maar hy wat die wil van my Vader doen. Hy wat my woord hoor en dit doen, dis hy wat sal ingaan. Twee vrae. En die ouens wat die EE3 kursus gedoen het, sal die vrae ken. Hulle praat van diagnostiese vrae. Met ander woorde, om te kyk waar iemand in sy geestelike lewe is. As jy vandag doodgaan, waartoe gaan jy? Hemel toe. Halleluja. OK. Tweede vraag. As jy vandag voor die Here moet staan, en die Here vir jou vra, hoekom moet ek jou in my hemel toelaat? Wat gaan jy hom antwoord? Wat gaan jy hom antwoord? Here, ek het alles op aarde gedoen wat ek kon doen. Ek het tiendes gegee. Here, ek het 'n oupa gehad wat u gedien het. Hy het my baie van Jesus vertel, ek was baie lief vir my oupa gewees. Nee, dis nie die antwoord nie. Dis nie die antwoord nie. Jy sien, daar's 'n kaartjie, en ek gebruik dit as 'n voorbeeld. Daar's 'n kaartjie. As jy rugby wil gaan kyk, jy wil gaan kyk hoe speel die Springbokke teen die All Blacks, dan het jy 'n kaartjie nodig om in te gaan, hè. Jy gaan nie net, tensy jy baie goed is en jy kan iewers te inglip. Maar jy gaan nie 'n plek kry nie, want die plekke is uitverkoop. Maar jy het 'n kaartjie nodig, en hierdie kaartjie moet jy by die hek kan wys. Hier's my kaartjie, ek het betaal vir my plek. Hier's die kaartjie, en dan sê hulle vir jou, meneer, gaan in, jou sitplek is gereserveer. Hy wag vir jou. As 'n kaartjie hemel toe ook. As 'n kaartjie hemel toe ook. Net 'n voorbeeld. As iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. As jy hom nie aangeneem het as verlosser en saligmaker nie, sal jy nie kan ingaan nie. Dis die antwoord. Dis die antwoord. En ouens, kan ons nie vanmôre met dankbaarheid hier sit, vanweer die feit dat Jesus met ons bemoeienis gemaak het, en ons oortuig het van sonde, en van geregtigheid, en van oordeel, soos wat hy vir ons sê in die woord nie. En dat ons op 'n plek kon kom, en ek weet nie of jy al op daai plek gekom het in jou lewe nie, of jy al daar gekom het, waar jy kan sê, Here, kom in, ek het u nodig. Ek is so verlore sonder u. En jy hoef nie te gemoor het nie. Jy hoef nie groot geld te gesteel het nie. Almal is verlore, of almal, hy sê, want almal het gesondig. En dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Maar die genadegawe is die ewige lewe in Christus Jesus. Dis die goeie nuus, dis die evangelie, dis die goeie nuus. Ek kan Jesus aanneem as my verlosser en saligmaker. In Christus het hy dit reggemaak met God die Vader. Dit wat tussen my en die Vader skeiding gebring het, het hy reggemaak. En daarom kan ek sê, ek is 'n kind van die Here. En ek lewe met oorgawe. En as die Here kom, is ek gereed dat hy my kom haal. Daar's maar een tree tussen my en die dood. Hoe lyk dit vanmôre? Praat maar net met kinders van die Here. Ek praat dalk met jou wat nog nooit vir die Here Jesus aangeneem het, hoewel jy dalk in 'n kerk groot geword het. I don't know. Maar hoe lyk dit met jou lewe? As hy vandag by jou kom klop, is jy gereed? Amen. Kom ons sluit ons oë. Vader, help ons. Here, dat ons nie sal verslap nie.
Here, dat ons nie moeg sal word op hierdie lewenspad nie. Here, dat ons nie die flitsie sal afsit en op ons eie die pad probeer vind nie. Help ons vanmôre om olie te hê, Here, gevul met die Heilige Gees. Die Gees wat ons in die waarheid lei, die Gees wat ons troos. Help ons dat ons meer en meer van hom in ons lewe sal kry. Here, dat ons soos ou Paulus sal groei in krag om die evangelie van Jesus te verkondig en 'n lewe van oorgawe te leef in Christus Jesus. Here, dankie vir hulle wat U ken vanmôre. Dalk mense wat 40 jaar en 50 jaar en 60 jaar in die pad stap, ek weet nie. Dan wil ek vanmôre bid, Here, dat hierdie woord net vir hulle bemoediging sal wees van, as die Here wil in ons leef, sal ons dit of dat doen. Here, miskien is hier iemand wat vanmôre sê, ek het nog nooit op daai plek in my lewe gekom waar ek Jesus gevra het om my lewe in te kom en my te verander nie. Waar ek hom gevra het om my sondes te vergewe, my lewe te verander en van my 'n nuwe mens te maak nie. Here, miskien is daar net so iemand. Dan wil ek vanmôre bid. Julle hart sal kom oortuig. En hulle harte sal kom werk. En Here, dat hulle vanmôre sal sê, Vader, tot hier toe en nie verder nie, ek het U nodig in my lewe. Terwyl elke oog gesluit is daar dalk iemand wat vanmôre sê, Here, ek wil U ken. As daar niemand is nie, is ek dankbaar. Daar's iemand. Maar nog iemand, is daar iemand wat sê, Here, ek ken U nie, sak maar weer dankie. Ek sien daai hand. Here, U sien die hand wat opgegaan het. U sien vanmôre hierdie hart wat voor U uitgestort word. U hoor vanmôre hoe hierdie persoon sê, Here, ek het U meer as ooit van tevore so nodig in my lewe. Wil ek vanmôre bid, Vader, Here, dat U net sal ingaan en opnuut sal gaan woning maak. U lewe sal verander, nuut sal maak, wit sal was met U kosbare bloed. Here, sodat hierdie persoon sal weet, ek behoort aan hom. Dankie vir vergifnis. Dankie vir genade, Here, genade wat roep vanmôre. Genade wat pleit vanmôre. Here, en vir iemand wat hierdie genade aangryp en sê, Here, ek wil U Here en Meester van my lewe maak, meer as ooit van tevore, wil ek U ken en wil ek U dien. Dankie dat U kom woning maak, dankie dat U vanmôre vrede bring, dankie dat U vanmôre lig bring, Here, en vir die verandering wat dit bewerk in hierdie persoon se lewe. En Here, U woord sê, wanneer een siel verander, een siel tot inkeer kom, is daar 'n gejuig in die hemel. En ons dank U vanmôre vir die woord, vir die evangelie, wat nog steeds harte en lewens verander. Laat U naam verheerlik word, in Jesus naam bid ek dit. Amen. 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 Kom ons staan lekker en ons sing ons laaste liedjie terwyl hulle die vergawes opneem. Jesus, U alleen